Ons het gister Erfenisdag gevier. Die Brontuitspan het een van die vele unieke groeperinge in Suid-Afrika besoek, die Karretjie mense van die Groot Karoo. Die nomadiese groep mense se voortbestaan word erg bedreig en slegs enkele van hulle leef nog soos hulle voorgeslagte wat met donkiekarretjies van plaas na plaas getrek het om skaap te skeer en draad te werk. Die groep mense het die dramaturg Ethel Fugard so geïnspireerd dat hy, saam met Rihanna Stein, sy eerste en tot dusver enigste Afrikaanse drama geskryf het, Die Laaste Karretjie Graf. Dit gaan oor die karretjie mense en het in 2013 gedebuteer. Dis ook deesdae voorgeskrewe werk vir graad 11 leerlinge. Maar eers gesels ons met die antropoloog, professor Mike de Jong, wat sonder twyfel die voorste navorser oor die karretjie mense is. Hy het in 1991 reeds met navorsing oor hulle begin en is steeds daarmee besig. Professor Mike de Jong, antropoloog van UNISA, was die eerste navorser wat die karretjie mense nagevors het. Sy belangstelling in hulle is geprikkel nadat hy en 'n Amerikaanse kollega deur die Karoo gery het en die mense op hul donkiekarre gesien het. Het verlof gehad die volgende jaar, navorsingsverlof, het ek teruggegaan Karoo toe. Toe ek hierdie ouens gaan soek en uiteindelik gekry en hulle oornag skuilingkies langs die agterpaaie van die Karoo. En dis waar die ding begin het. Die enigste navorsing oor mense wat naast en by soos die karretjie mense geleef het, was oor sigeuners. Ek het 'n goeie indruk gekry van die verspreiding van die karretjie mense in die Groot Karoo en toe het ek 'n paar distrikte geselekteer waar hulle meer intensief betrokke was. En dit was maar hoofsaaklik Koelsberg, Noupoort, Middelburg, Victoria Wes, daardie dorpe. Eers het ek hulle baie agterdogtig ervaar, want hulle het my maar gesien as syne my voorkoms. Ek is 'n manlike, blanke persoon. Hulle gedink ek is maar net nog 'n boer, of soos hulle toegesê het, 'n baas van die omgewing en so. Maar mettertyd, soos wat ek hulle vertroue gewen het, het ek hulle gevind baie vriendelik, baie humoristies, baie positief, ongeag hulle dikwels baie haglike omstandighede, het hulle altyd hierdie wonderlike optimistische siening van die toekoms gehad. En ek het by hulle letterlik gekuier, lang ure daar langs die kampvuur saam met hulle deurgebring en hulle het toe hulle inligting, hulle lewe as met my gedeel. Die karretjie mense het 'n unieke en kleurvolle Afrikaanse woordeskat. Omtrent al die mense met wie ek aanvanklik begin werk het, was ongeletterd, kon nie lees nie, en dan sê hulle ons dra klip brille. En as die vrouwens bietjie baie kla of strei, dan sê hulle, luister daar, hulle regeer alweer. Maar as dit nou goed gaan in die oggend en daar was dalk skeer inkomste, dan sê hulle, nee, die oë blink en so ook die hande. En dan as die kinders 'n bietjie strei, dan sê hulle is kogelrig of hulle taaikoppig as hulle nie wil luister nie. Een van die karretjie mense wat op die soem van Koelsberg bly, oom Boy Lou, verduidelik wat hierdie woorde beteken. Wat is 'n klein naampie? As hulle nou sê nee, jou klein naampie is Jacob en jou groot naam is Willem. Dan sit hulle op jou ID nou Willem, maar hulle noem elke dag die naam van Jacob. Jou klein is jou huisnaam daar. 'N skerbestuurder? Een skerbestuurder, jy het op jou handen bestuur jou skeer. Dis nou skeer. Om geëg te wees? Dat jy echt is met een vrouw, maar jy ring aan sy, dat jy echt blijf op. Kort kier die lichaampie? As die kort is, dan sê hulle mis nou jy kort kier die lichaampie. Riemslaan? As die kinders nou spring, terug en voor om die spring, dan gaan ze onder die touw, dan slaan hulle die riem, so onder die riem spring, hulle is onder die riem. Mens kan eintlik 'n hele paragraaf saamstel wat ander mense nou nie eers sal verstaan nie. Hulle sal byvoorbeeld beskrywe en sê ons is skerbestuurders met klipbrille in die plek is gekroets. Maar as ons sy het, dan gaan ons band stap. Dan moet jy die regeerdery onder die vrouens hoor. Maar ons gee mekaar nie uit nie. En as 'n baas ons mooi mishandel, dan werk ons vir hom en hou die hoogte dat die tou styf kan bly. Maar as hy skeef is, sit ons nie in die sak nie en ry dan sommer drafkaal en hou die wa vas soos ons wil.